Dat zal hem. Kom ik een plek in waar daar nu een gebrek aan zalven was. En dus kom ik gloe aan die zalven van die Heer. Alles wat ik doe, moet die zalven van God je voelen is. Al mijn dierbares. Al mijn dierbares. Kom eens, maak onze mannen op zo'n sponsor. Ik zal zeggen, allemaal in die plek. Kom eens, allemaal in die plek. Halleluja. Als die Heer God in mooi niet. Want zing hier niet en ik zing. Laat die mensdom nou jeug aan mekaar, laat die mensdom nou jeug. Want ons is blij van wat die Heere en Jonathan se lewe gedoen het. Is die mens in die plek wat blij is? Is die mens in die plek wat blij is? Is die mens wat boer wat blij is? Is die jong mens wat blij is? Is die jong mens wat blij is? As die Heere dit vir Jonathan kan doen, Heere, dit vir jou doen. Halleluja. Ek hou van vuur, man. Dis hoekom ek as ek gewoond aan rook hier. Ek soek die salwing van die Heere. Ek weet nie van jou nie, maar ek soek die salwing. Dit kan iemand dan sê, ek soek die salwing. Die salwing wat die Heere breek. Die salwing wat die storms wegvat. Dit is die salwing wat die Heere oopmaak. Ek sê dit is die salwing. Maar die tijd om met jou huis in jou. Ek sê ek soek die salwing. Ek sê salwing dat die Heere breek. As jy hier kan kom in die plek, het jy misschien een Heer vandaan. Ek stel met jou voor. Ek stel met jou voor. Die salwing van die Heere. David sê die mooie woorde. Hy sê met my God. Pastoor, of met my ma, of my vriendie, David sê met my God, loop ek op in die storm. Halleluja, hy sê loop op in die storm. Nou, dat is mense wat nie verstaan nie, bende is nie net hulle wat ek kan in die sê het. Dat is vriende langs aan jou wat op bende lip is. En hy weet het nie eers nie. Hy is daar gesit om jou leven met mekaar uit te maak. Hy praat van jou by al man. As hy voor jou kom, as hy jou vriend, maar in die naam van Jesus. David sê, met my God, spring ek oor jou hoop toe. Ek weet as hy gereed is, as spring ek. Al sal in jou meer elke dag hoorbou. Al sal die storm in jou meer hoorbou. Ek ken nie jou meer sy naam nie. Wat is jou eerste naam? Jou eerste naam? Mag wees finansies? Jou eerste naam? Mag wees jou hemel? Jou eerste naam? As mag wees HIV? Dan mag kanker wees? Ken jy die Israelite?
het ook een muur gehad. Daar was een muur. Naar jouw werk is een muur. Ik weet niet wat is haar naam. Ik weet niet wat is zijn naam. Maar ik zeg jou. I'm sorry.